Kan die kindertjies maar vorentoe kom asseblief? Ons is ook kinders van vanoggend. Ek het vir Tanya gevra, sy het dit vanoggend wil doen nie, ek het probeer omkoop, maar sy wil glad niks weet van dit. So. Waar is Wian? Ek het met Wian gereël, hy gaan vanoggend met ons staan. En so as al dinge verkeerd gaan, is dit sy skuld. Ek wil vanoggend bietjie met julle praat oor die potlood. Almal van julle ken die potlood, ek elke dag hou julle die potlood vas. So ek wil nou vir Wian vra, hy moet nou vir my sy naam hier skryf. Skryf my jou naam daar. Skryf my jou naam. Hoekom nie? Wat het jy nodig? Oor die potlood. En dit sê vir ons volgende. Die Here kom sê vanoggend vir ons maatjies, dat om die potlood te kan gebruik, moet die potlood in ons hand wees. En so moet ons ook in die hand van die Here. So moet julle elke dag in die hand van die Here wees, dat die Here kan gebruik. Anders kan die Here nie gebruik as julle nie in sy hand is nie. En nou wil ek vir julle ietsie geskryf. Ek wil julle nou lees, ek het vir julle dit kom van almal af, van julle gemeente af vanoggend. Sê ons is lief vir julle. Kan julle dit lees? Is dit reg? Kan julle iets verkeerd doen? Kan julle iets verkeerd doen? Wat sien jy verkeerd? Wat is verkeerd geskryf? Kyk nou. Kan jy wat is dat? Die reg is wel. Wat is verkeerd? Wat is verkeerd? Wat moet daar wees? Maar ek, ja, ek is. Ek het lief verkeerd gespel. So dis nou nie, ek kan dit regmaak, ek het hierdie potlood met uitveer aan, en ek het uitveer, reg wees. En nou reg. En nou. Die Here vanoggend wil ons maatjies wil ons sê vanoggend, dat baie keer op ons lewens, baie keer foute. Ons praat miskien lelik, ons miskien lelik teenoor ons mamma, lelik teenoor ons maatjies, ons maak ons maatjies seer. Maar wat die Here kom doen vanoggend, sodat ek hierdie nou uitgevee het en dit reggemaak het. So kom die Here en wat sê die Here ook vir julle vanoggend? En wanneer julle iets verkeerd doen, kom na hom toe en dan sal hy weer sal hy julle kom skoon was in sy bloed. En dan sal hy dit wegneem wat julle fout is. Dan sal hy julle weer kom herstel, weer kom mooi maak elke dag. En nou wil ek vir Wian weer vra om sy naam te skryf, maar kyk of hy nou sy naam kan skryf. Maar daai potlood, wat gee vir jou potlood, skryf vir jou naam, skryf my. Wat is het? Voor die potlood is stop, maar hy het die lood uit afgebreek. So wat moet ek maak? Want ek moet skerp maak, ek kan dit nou gebruik, né? So nou reg. En nou jou naam. Skryf jou naam. So maatjies, ek sien toe die potlood stom was, weet jy, toe sy punt af was, toe kon hy nie sy naam skryf nie. Maar toe ek hom skerp gemaak het, toe kon hy sy naam skryf. Vir die Here ook verduidelik vir ons het, sê die Here kom en hy was ons sonde, hy vat ons sondes weg. As nie nodig die Here ons soms baie keer moet skerp maak. Want as ons stom is, dan kan ons niks beteken, ons niks vir hom nie. En moet ons baie keer kom skerp maak. Baie keer beteken dit dat 'n mens seer gaan kry, dat daar traantjies gaan wees, dat ons vir die Here vir ons vat en ons op ons lewenspad, hoe dat hy vir ons lei. So altyd weer, dit potlood moet skerp wees, anders kan hy nie gebruik word nie. Nou wil ek vir Wian vra. Dan kom sy klomp papier, verskillende kleure papiere. Ek sal hy met my potlood vat en op elkeen van ons gaan maak my merke op elkeen van ons, maak 'n kolletjie op elkeen van ons. Elkeen van hulle het 'n kolletjie gemaak. En dis wat die Here vanoggend vir ons maatjies wil sê. Daar waar julle is, by julle skool, daar waar julle is by julle huis, oral by julle ander maatjies, julle elke keer weer dit wat julle doen, dit wat julle praat, hoe julle optree, dat julle merkies sal laat vir die Here Jesus. Dat die ander maatjies kan sê, as iemand moet sê, hulle wil na iemand verwys, hulle ken nie jou naam nie, dat hulle sal sê, o, daardie maatjie wat so mooi praat, daardie maatjie wat altyd praat van die Jesus, daardie maatjie wat nooit met die ander maatjies beklei nie. So sal julle loop. En daarom is dit nodig dat ons 'n merk, jy kan sien die potlood maak 'n merk oral, 11 verskillende klere papiere, oral waar jy kom, met alle mense wat jy in aanraking kom, elkeen van hulle jou merkie sal maak, dat mense jou sal uitken aan jou merkie van jou liefde vir die Here Jesus. Nou wil ek vir weer die laaste een vra, dis vir my mooiste potlood. Hierdie potlood van my, kan sien hoe mooi lyk hy. Hy is vol, hy is diamantjies wat hy het. Nou wil ek vir hom vra, ek moet sy naam met hierdie potlood skryf. Skryf maar met hierdie potlood jou naam. Wat nie? Wat? Kan jy skryf nie? Hoekom nie? Het niks in. O, hy sê die potlood het niks in. Ek sê die potlood het niks. Het nie lood in nie. Het gaan so dwars deur. Die draadjie val dwars deur. Daardie wat die Here Jesus vanoggend vir ons kom sê, liewe maatjie, dit maak nie saak hoe jy van buite lyk nie. Mooi klere, al hierdie mooi haartjies, mooi hare mooi te maak en kleertjies maar te trek, is vir die Here. Wat die Here van jou of my vra, is ons hartjie. Dat ons hartjie mooi sal wees. Dis nie wat van buite mooi is nie. Dis van binne. Dit van binne. Dat die Here sê dat jy en ek, ons moet elke dag ons hartjie vir die Here gee, dat ons hartjie skoon sal wees, sodat dit wat ons doen, sal wees tot sy eer, tot sy verheerliking, en dat hy elke dag daardeur verheerlik sal word. Kom ons bid net saam. Ons dierbare Here Jesus, U ons Vader, Here, dit is my gebed vanoggend vir jou klein maatjies. Dat Here hierdie elke dag in die skool as hulle potlood opneem, in hulle hand neem, Here, dat ons sal weet, soos wat hulle die potlood in hulle hand vashou, so hou U vir hulle vas. Dat U vir hulle sal seën, dat U vir hulle sal lei, dat U hulle sal beskerm, dat U hulle sal dra elke dag, en dat hulle elke dag die vrede en die vreugde en die blydskap van die Here Jesus in oorvloed in hulle lewe sal beleef en ervaar. Baie dankie, Here, dat ons op U naam kan grootmaak en kan weet, Here, U is altyd daar vir ons. Ons loof en ons prys U in Jesus naam. Amen. Ek het nou vir elkeen van julle potlood.